Reg. Ons speel op alle plekke. Goeiemiddag. Gemeenskapslede gepantser met vier kleurvlae en rooi berette het vandag buite die Landdroshof in Parys saamgedrom voor die polisie die skare met doringdraad in twee kampe verdeel het om rassegeweld te voorkom. Dit herinner dalk aan 'n paar dekades gelede, maar hierdie is 'n eie tydse verhaal. You go. Yeah, you go. Bye. We are doing everything in our powers to speak to them, to tell them it's not all white people who hate blacks. It can't be all white people that we hate or that would attack as black people. We should just sober up and try to calm the situation. Vier boere het vandag aansoek gedoen om borgtog nadat hulle aangekla is van die moord op twee mans wat byna 'n week gelede deur ongeveer 40 boere op 'n plaas in die omgewing aangekeer is. Volgens die EFF was die slagoffers plaaswerkers wat 'n loongeskil wou bespreek. They are coming to oppose bail. That is the reason we are here. Die 72-jarige Ludie van der Westhuizen wat beweer dat die twee mans hom in sy plaashuis aangeval het, sê egter dat hy sy aanvallers nie geken het nie. Die polisie goed kan baie meer doen vir plaasaanvalle as wat hulle doen, want hulle doen nie veel. Dan sal daar minder plaasaanvalle en minder sulke dinge gebeur. En wat van die vierkleurvlae wat buite die hof en selfs by die ingang na Parys gewapper het? Ja, maar ek gaan nie standpunt inneem teen die boere wat daar is om die mense te ondersteun. Dit is nie Afriforum se styl om met vlae by optogte en goed op te daag nie, maar ons is nie bereid om standpunt in te neem teen die mense wat daar is om die gemeenskap by te staan nie. Ons sal wel die gemeenskap aanmoedig, die mense wat daar is aanmoedig om seker te maak dat hulle optree op 'n manier wat die mense in die hof sal bystaan en hulle saak sal versterk en wat nie hulle saak sal benadeel nie, maar ons benadering van Afriforum se kant af is om nie vlae by byeenkomste te swaai nie, aangesien vlae gewoonlik tot konflik lei. Hulle behoort nie impak te hê nie, want ons is mos nou 'n sogenaamde demokrasie waar ons respek moet hê vir ons prosesse en so aan. En as hulle aanstoot neem teen 'n klein minderheidsgroepie se simbool, dan teken dit vir my maar net 'n baie erge ondemokratiese houding wat hulle het. Apartheid flags in public space, it shows that we haven't dealt enough with the issue of apartheid. Ons verslaggewer Claudie Milovic is buite die hof. Binnekant die Paryshof het die verdediging vir die boere is hulle besig om 'n borgtog aansoek te bring. Die staat het egter gevra vir uitstel omdat hulle glo nog nie tyd was om onder meer die adresse na te gaan en om die boere se paspoorte te gaan haal nie. Dit is waarvoor hulle uitstel gevra word. Die verdediging staan hierdie egter teen. Andre Damons is vir ons in die hof en die saak gaan voort. Tweet vir ons met jou reaksie op hierdie storie by Netwerk 24 met die Hitsmerk top stories of e-pos nuus by netwerk24.com.